Nou hoekom dink jy in Suid-Afrika, juis in Suid-Afrika, waar ons het probleemoplossers deeltyd nodig? Hoekom is daai concierge nie so powerful nie of Ek dink dit gaan maar oor jou diensverskaffers, jy weet, hoe vinnig kan jy die diens vertrou nie hierdie ou nie of wat? Ja, ek weet nie, ek glo mens kan verhoudings opbou, maar dit is een afdeling. Dan het jy jou guest relations, jou guest relations manager. Jy weet, dis daai ou wat regtig oor die algemeen, moet ek jou eerlikwaar sê, 'n gas wat ongelukkig is, het gewoonlik ongelukkig met homself. Eintlik nie met jou produk nie. Ek sien. En as jy nou net mooi vir hom kan luister en vir hom sê, "Meneer, kom sit nou hier by my, dat ons nou net hoor." En naderhand het hy geen probleem nie. So dis so jy moet maar net 'n net Dis 'n 'n oor om te luister. Baie, ek het al hoeveel keer gesien die bedryf, dan is die ou se insom, weet jy, hierdie ou het 'n probleem met homself, so ons gaan 'n probleem met hom hê. Of met haar hê. En dis gewoonlik so.